Ons leer hoe om te bid en wat doen gebed. Ons gaan vanoggend blaai na die boek van Jesegiel hoofstuk 8 en hoofstuk 9. Die boodskapper van God. Wil ek vertel so 'n bietjie oor Jesegiel vanoggend, net die agtergrond. Jesegiel is 'n profeet in die tyd van koning Jojagim. Dis so ongeveer 592 jaar voor Christus. En iets wat ek wil hê ons moet verstaan vanoggend is dat God gebruik hierdie profeet Jesegiel terwyl hulle alreeds in ballingskap is. Nou ek en jy weet, die ballingskap het gekom as gevolg van die ongehoorsaamheid aan God. Die ballingskap het gekom as gevolg van die idols en die goed wat hulle aangeneem het van dit waarteen God hulle gewaarsku. En daarom stuur God hulle in ballingskap. En dit is so 6 jaar in die tyd van koning Jojagim, wat Jesegiel die leiers bring na sy huis toe. En ek dink die leiers kom na die huis toe en hulle het 'n hoop en hulle het 'n verwagting dat hierdie boodskap wat Jesegiel vir hulle gaan gee, gaan wees die oplossing van dit waar hulle is in ballingskap in Babylonië. Terwyl hulle in Babylonië is, 6 jaar nadat hulle in ballingskap gestuur is, het hulle nie afgewyk van hulle gewoontes. Hulle het nie afgewyk nie, hulle het nog steeds voortgegaan met dit wat besig was, wat verkeerd was in die oë van die Here. Hy het hulle gewaarsku die eerste keer, hy het hulle in ballingskap ingestuur as die straf en hulle volhard in hulle sonde. En Jesegiel bring vir hulle 'n boodskap, 'n visioen, wat vir hulle gaan sê, maar dis 'n oordeel wat God oor julle bring. Terwyl ek hierdie boodskap voorberei, vra ek vir die Here, kan ek nie soos 'n Jona wees wat weghardloop? Kan ek nie maar iewers anders te gaan om hierdie boodskap te dra nie? En die Here sê vir my, die boodskap wat ek jou gegee het, is die boodskap wat jy moet oorneem. Jy begin in hierdie preekreeks en alles gaan nie altyd net goed nie. Daar's partymal boodskappe wat jy moet bring, wat nie maklik is. Terwyl ek besig is om te werk, en dan sê die Here asseblief, wees my genadig. En julle wat in die skool was van hierdie week sal gewees het, Galasiërs 1 vers 10. En die Here sê vir my, onthou jy hierdie vers wat ek vir jou gegee het in die liefdesskool? Onthou jy hierdie vers, wil jy nie vashou aan hierdie vers nie, dan sal jy weet dat dit wat jy doen sal reg wees. Verduidelik vir die kinders in die skool, wanneer ons het gepraat het. Eerste tyd was die identiteit waarmee ons hulle gesels het, en die tweede gaan oor die selfbeeld. En ek verduidelik vir hulle, die dag wanneer jy klaar is met skool. En die meeste van ons gaan werk, en as ons nie 'n entrepreneur is, of ons eie besigheid begin, gaan jy werk vir 'n baas. En die baas gaan vir jou 'n job description gee, en die baas gaan jou opdragte gee, en jy gaan doen dit wat die baas van jou vra. Anders dan gaan jy nie verhooging kry nie. Anders dan gaan jy nooit jou volle potensiaal bereik in hierdie maatskappy nie, want die baas kyk aan jou, en hy sien dalk jou ongehoorsaamheid en jou rebellie. En ek verduidelik vir hulle dat wanneer ek voor by hulle in die klas staan, ek werk eintlik vir iemand anders. Ek het iemand anderste wat my 'n opdrag gee om te gaan doen. Ek het iemand anderste wat my die woord gee en verwag dat ek dit sal doen, sodat ek sy goedheid en sy guns sal ontvang. Sodat ek sy seën in my lewe sal hê. Jy sien, wanneer jy in rebellie is teen jou baas, en wanneer jy in rebellie is by jou werksplek, is die kans goed jy nie meer 'n werk gaan hê. So ek volhard om te doen dit wat nie reg is in die oë van die Here, kan ek nie verwag dat hy my moet sien. Kan ek nie verwag dat hy my moet beskerm en vir my voorsien. Kan ek nie verwag om sy guns in my lewe te hê. En ek verduidelik dit vir hulle. So is dit ook met die bediening. Wees gehoorsaam aan die woord van God.
vir jou sê. Dit gaan nie oor jou storie nie, dit gaan nie oor jou verhaal nie, dit gaan oor wat God vir jou sê om te doen. Gaan aan die opdrag. By my, met alle respek, sien die ou vir my gedeel om te kan doen vir hom. Sodat sy koninkryk uitgebrei kan word. Sien jy die werk vir iemand, ek dink elke persoon wat 'n baas is, wil baie graag hê sy besigheid moet groei. Hy wil baie graag hê sy besigheid se grondgebied moet vergroot. So verwag God van my en van jou as 'n kind van God en wat in 'n bediening staan met 'n roeping om ook dit te doen sodat die koninkryk van God uitgebrei kan word. Galasiërs 1:10. Die Here sê onthou hierdie woord. Hoe klink dit vir jou? Wil ek in mense se goeie boekies kom? Of wil ek God tevrede stel? Probeer ek mense gelukkig maak? As ek nog steeds mense gelukkig wil maak, hoor wat sê hy, is ek nie 'n diensknegt van God nie. As ek mense wil behaag, as ek 'n boodskap wil bring om jou te streel, as ek 'n boodskap wil bring om vir jou te sê, prosperity is goed, en dit gaan net goed gaan met jou, en hou maar aan met sondig, en hou aan om die verkeerde dinge te doen, God gaan dit verbykyk, want hy is 'n barmhartige God. Dan wil ek vir jou sê, is jy onder 'n wanindruk. Wil jy die mens behaag, of wil jy my behaag? Wil jy vir die mense sê wat hulle wil hoor, of gaan jy vir hulle sê wat ek wil hê hulle moet hoor? So ek sê, ek voel soos Jonah, ek voel of jy kan weggaan. En nou is dit die snaaks, die elke keer wanneer die Here 'n woord gee wat gaan spreek tot ons harte, dan is daar die kerk wat die leer is. Die vyand weet. Die vyand weet dat hy is oorwin. Die vyand weet dat die woord van God gaan vrymaak en gaan losmaak. En hy sal dit in alle tye keer. Die Valentynsete was so lekker. Kom ons gaan na die boek van Jesaja af. En ons gaan hoor wat sê die Here. Ek dink selfs dit was nie maklik vir Jesaja nie. Maar hy het geweet, hy is geroep as 'n profeet, die boodskapper van God. Ek is nie 'n profeet, maar ek is 'n boodskapper van God, en hy gee vir my die woord. Jesaja 1. Op die 5de dag, 5de van die 6de maand in die 6de jaar het ek in my huis gesit, en die leiers van Juda het voor my gesit. Daar het die mag van die Here my God my toe plotseling in besit geneem. Ek het die 1983 vertaling gebruik. Koning Jojagim was in beheer gewees. Hy was in ballingskap al vir 6 jaar. En hier sit die leiers voor Jesaja, en God gee 'n visioen vir Jesaja. Vers 2, ek het 'n gesig gesien. Daar was 'n mens mensvormige gestalte wat gelyk het na sy heupe. Daarvandaan ondertoe was hy van vuur, en van sy heupe af boontoe het dit geblyk soos blink vloeiende metaal. Hy het iets uitgesteek wat soos 'n hand gelyk het en my aan die hare gevat. Die Gees het my in die lug opgetel en my na Jerusalem toe gebring. Ek wil hê jy moet dit sien. Hulle is in ballingskap in 'n vreemde land, en God vat hom van daar af terug na Jerusalem toe, daar waar dit alles begin het, en God gaan vir hom die visioen wys wat hy wil hê die boodskap van Jesaja moet weet. Dit het gebeur in die gesig wat van God af gekom het. Die Gees het my gebring na die ingang van die poort aan die binnekant. Die een wat jy aan die noorde toe kyk, daar waar die afgodsbeeld gestaan het, wat soveel heftige toon veroorsaak. Dan sê hy in vers 4, het ek die magtige verskyning van die God van Israel weer gesien, net soos die keer in die vallei. Hy het vir my gesê, mens kyk noord. Ek het gekyk en daar aan die noorderkant van die poort by 'n altaar, het daar die afgodsbeeld wat troon veroorsaak gestaan by die ingang. Ek gaan dit vir jou verduidelik net, want dit is die godin Asherah wat hulle aanbid het. Dit was die afgod voor wie hulle gebuig het.
God het van my gesê, mens, sien jy wat doen hulle? Sien jy die vreeslike afskuwelike dinge wat Israel doen? Hier ver van my heiligdom af, maar jy sal nog afskuwelike dinge sien. Toe bring hy my die poort in die voorhof van die tempel, en daar sien ek 'n gat in die muur. Hy sê toe vir my, mens, breek die muur. Toe ek die muur begin afbreek, sien ek 'n poort. God het vir my gesê, gaan in en kyk die gruwelike, afskuwelike dinge wat hulle hier doen. Ek het ingegaan en gekyk, daar was afbeeldings van allerlei kruipende goed en diere. Afskuwelike goed en van allerlei afgode van Israel wat rondom die mure uitgekamp is. Voor hulle het 70 van Israel se leiers gestaan met Jesanja, seun van Safan. Tussen hulle, elkeen met sy wierookbak in die hand en 'n geurende wierookwolk het opgestig. God het vir my gesê, mens, sien jy wat doen die leiers van Israel in die donker? Elkeen in die heiligdom van sy eie afgodbeeld. Hulle dink, die Here sien ons nie. Hy is nie meer in ons land nie. Hulle het geglo in hierdie vreemde land, waar al hierdie afgode is, daar gaan God nie wees nie, en hulle kan maar doen wat hulle wil in die donkerte, en God sal dit nie sien nie. Verkeerd. God weet van alles wat in die duister gedoen word. God weet wat in die donkerte, in die diepste vertrekke besig is om te gebeur. Ons dink God sien nie, maar God sien en hy weet. Toe sê die Here vir my, jy sal nog afskuweliker dinge sien wat hulle doen. En hy bring my by die ingang van die groot poort noord van die huis van die Here. Daar het vrouens gesit en huil oor Tamas. Die Here het vir my gesê, sien jy mens, maar jy sal nog afskuweliker dinge as hierdie sien. Hy bring my toe na die binneste voorhof van die huis van die Here. Daar in die ingang van die tempel van die Here, tussen die voorportaal en die altaar, was 'n stuk 25 man met hulle rug na die tempel van die Here en hulle gesig na die ooste toe. En hulle was besig om aanbidding voor die son neer te val na die ooste toe. Ek wil hê jy moet hierdie verstaan. 25 leiers wat in die voorhof is, wat bevoorreg is om in die voorhof in te gaan, waar gewone mense nie ingaan nie, is besig om hulle rug op God te draai, en hulle is besig om afgode te aanbid. Hierdie selfde afgod, Ra, die songod wat hulle besig is om te bid, is die son wat God gemaak het in die skepping. Hulle draai hulle rug op God en hulle is besig om te aanbid die afgode wat daar is. Die Here het vir my gesê, sien jy mens, was dit nie genoeg dat Juda die afskuwelike dinge hier gedoen het nie? Hulle het boonop die hele land vol geweld gemaak, en dan kontak hulle my nog met druiweranke, wat hulle voor hulle neuse ronsel. Ek gaan nou doen wat my gramskap eis. Ek gaan nie verskoon nie. Ek gaan nie jammer kry nie. Al roep hulle hoe hard na my, ek sal hulle nie hoor nie. Dis die boodskap uit die visioen wat aan Jesegiel gegee word om vir die leiers van Israel te gee. Hulle is besig om 'n afgod te aanbid, Jaseria. Hierdie afgodse beeld wat hulle aanbid, is nie so magtig en so kragtig soos God. Maar hulle het gedink, God sien ons nie. God weet nie wat ons doen nie. God is nie hier nie, hy het ons dan in ballingskap ingestuur. Hy het vergeet van ons. God vergeet nie. En God sê vir hulle, hy sê al roep hulle hoe hard, ek sal nie hulle jammer kry. In die visioen wys die Here vir Jesegiel die verskillende maniere waarop die volk en veral die leiers van die land die tempel verlaat. Die gesig het dit duidelik gemaak hoekom die heerlikheid van die tempel, die Here die heerlikheid van die tempel verlaat. God wou nie meer daar wees nie as gevolg van die afskuwelike ding. En ek dink by myself en ek vra, Here, as ek in vandag se tyd die godin sou gebruik, of wat se godin sal dit wees wat in ons lewe is, wat ons so graag wil aanbid, dan gaan dit oor die eie ek. Ons kies die eie ek voordat ons vir God kies.
Ons kies om te kniel voor dit wat ek wil hê, dit wat my raak, dit is hoe dinge met my staan, voordat ek kies wat God gesê het of wat God doen. Sien hulle het gedink, hulle kry 'n boodskap, maar God het 'n ander plan gehad, het 'n oordeel oor hulle gebring. En net so van God 'n oordeel oor my en jou bring, omdat jy kies om ander gode bo God te stel. Jy kies om God tweede te plaas en dan verwag jy die seën van die Here wat nie kan gebeur nie. God kan nie voorgeskryf word om wat om te doen nie, maar ek wil vir jou sê, wanneer jy kyk wie God is, dan sal jy sien dat God is almagtig. Jy sal sien God is heilig. God weet alles. En voordat ek en jy dalk weer wil begin bid en ons wil hierdie klein liewe Jesus gebedjie wil opsit, moet ek en jy begin dink oor hierdie God vir wie ons aanbid. Moet ons aan dink aan wie is hierdie God vir wie ek buig? Is hy eerste in my lewe? Erken ek hom as die almagtige en die heilige God, en dis vir hom wat ek sy aangesig sal soek, en dis hom van wie ek afhanklik is, of is dit die ander gode, soos byvoorbeeld die eie ek? Daar is baie ander gode. Dit kan wees jou rykdom, dit kan wees jou prestasies wat jy al behaal het, jou sportprestasies, jou geleerde prestasies, maak nie saak wat dit is nie. Moenie dit voor God stel nie, want dan gaan 'n oordeel kom, en God gaan op 'n tol, gaan hy ophou om genade en barmhartigheid te bewys. Jy sien, ons wil die preek hoor, dis okay, eenmaal gered is jy altyd gered. As jy gered is, dan kan jy maar doen wat jy wil. God gaan dit miskyk, want hy is genadig en hy is barmhartig, en hy gaan jou maar net vergewe. Ek wil hê ons moet leer uit die lesheid vanoggend. Kom 'n tyd wat God sê, genoeg is genoeg. Jy kan maar bid so hard as wat jy wil, dit gaan jou nie meer jammer kry nie, die oordeel is gevel. Wat het Jesegiel al eens gesien? Hy sien die verskillende vorme van afgodsdienst. 'n Afgodsbeeld by die noordelike oord. Ouer manne van Israel wat geheime afgodsaanbidding beoefen. Beoefen ons dit ook vandag nie? Beoefen ons nie dit wat ons gesien het by ons oumas en ons oupas, en ons hou vas aan die mensgemaakte tradisie en aan die mensgemaakte gewoontes, en ons vergeet wat die woord van die Here sê, en die woord wat sê ek sal iets niets doen. Vergeet van die ou dinge wat agter jou is, vergeet van daai tradisies wat 'n skeiding kan maak tussen jou en God. Hulle het geglo op 'n sekere patroon waar die dinge gedoen word, en dit was verkeerd in die oë van die Here. Nergens in die woord was daar gesê, was jou hande voordat jy eet. Dit was 'n mensgemaakte tradisie wat die Fariseërs en die Sadduseërs ingebring het in die tempel, was jou hande voordat jy eet. God het my daai instruksie gegee nie. Ons laat toe dat ons vashou aan die afgodsdiens van dit wat in die verlede is, en ons laat nie toe dat God kom om nie te maak en dinge te verander. Vroue wat God dames beweer, hulle het gehuil oor hom. Priesters wat die son aanbid, priesters wat vergeet het, hulle verteenwoordig God. Klein groepie leiers, mense wat uitgekies is, wat geroep is van God, wat vergeet van God, en hulle begin om afgode te aanbid. Hulle draai hulle rug op God. Hulle het gedink, ons kan dit maar doen. God is nie hier nie, hy sal nie weet nie. Hier in hoofstuk 8 gaan dit oor die sonde wat beoefen word, en God wat sal oordeel en sonde straf. Die God wat ek en jy aanbid, om vir wie ons op ons knieë gaan, is 'n God wat heilig is 'n God wat regverdig is 'n God wat vir my en vir jou telke male waarsku, vergeet van sonde. Hou op om sonde te doen, streef na heiligmaking en begin om te leef soos Christus. Maar ons hoor dit, keer op keer, bewys God genade aan ons, maar daar gaan 'n oordeel kom wat God gaan sê, dis genoeg. Ek gaan nie verder nie, en ek gaan dit nie meer doen nie.
Kom ons gaan oor na hoofstuk 9. Sien waar die Esegiel gaan bid en hy gaan God se aangesig soek. En ek wil wanneer ons by daai stuk kom, wil ek vir jou duidelik maak vanoggend wat sê God. Die profeet het nie lank nodig gehad om te wag voor die oordeel van die volk sou aangekondig word nie. Die mense wat die straf moes uit is opgeroep deur God om te kom om die straf en die oordeel toe te dien. 6 manne het hy geroep wat swaarde in hulle hand gehad het, en die 7de man, die volmaakte getal van God, 7, is 'n man wat 'n pen gehad het, wat moes neergeskryf het. Hulle was gewapen, maar die 7de man, hy moes neerskryf. Hulle het die tempel so voorhoofd gegaan, daar waar die afskuwelike afgodsdiens beoefen is. Hulle moes by die bronsaltaar gaan staan. Die altaar waarvan ons gehoor het en waarvan ons gaan leer is die bronsaltaar waar die offers van die mense gebring word. En God gaan die oordeel oor hulle trek. Kom ons lees wat sê in Esegiel 9 van vers 1 tot 2. Toe hoor ek die Here hardroep, die straf is naby vir die stad. Elkeen het sy wapen in die hand vir die vernietiging. Die 6 mans wat opgeroep het hulle swaarde in hulle hand wat hulle kom namens God om die oordeel te vel oor die sonde en die goddeloosheid waarmee hulle besig is om aan te hou. En ek wil vanoggend vir jou sê, as jy aanhou en aanhou en aanhou, daar's 'n oordeel wat gaan kom en God waarsku jou vanoggend, raak ontslaaf van daai sonde. Raak ontslaaf, want ek is 'n heilige en ek is 'n regverdige God. En ek gaan 'n oordeel oor jou bring. Vers 2, daar kom toe 6 manne van die boonste poort af. Die poort wat noord kyk. Elkeen met die wapen vir die verwoesting in sy hand. Een van hulle het linne klere aangehad met 'n skrywersakkie aan sy gordel. Die man het langs die bronsaltaar kom staan. Die magtige teenwoordigheid van die God van Israel het van die gerib af waar bokant dit was opgestyg tot en by die tempel se drempel gaan staan. Ons is besig om te sien God onttrek van die tempel af as gevolg van die afgodediens. God is besig om te onttrek van dit wat besig is om verkeerd te doen. Wanneer dit vir jou voel, God is besig om te onttrek van jou, moet jy gaan selfondersoek doen, want God onttrek waar die sonde heers in jou lewe. Opgestyg en by die tempel se drempel gaan staan. Ons weet dat in die allerheiligste het die ark gestaan met die 2 gerubs wat na mekaar toe gekyk het, bo op die deksel wat die versoendeksel was. En dis hier waar die heerlikheid van God tuis was, op hierdie versoendeksel. Die mercy seat, soos wat die hemelmense dit sê. Maar as gevolg van dit wat besig is om te gebeur, begin God onttrek en hy sê, ek gaan nie meer nie. Ek gaan nie meer beskerm nie, ek gaan nie meer voorsien nie, ek verwyder myself van hierdie sondaar. Die Here het aan die man geroep met die linne klere aan en die skrywersakkie aan sy gordel. En vir hom gesê, gaan deur die stad, deur Jerusalem, en maak 'n merk op die voorkoppe van almal wat sug en kla oor al die afskuwelike dinge wat in die stad gebeur. Hy praat van die magtige teenwoordigheid van God, ons kan dit vertaal as die heerlikheid van God. Daai heerlikheid in die Shekinah glory wolk wat hom sit het. Dit is die heerlikheid van God. Dit het aangedui van sy teenwoordigheid by die volk. Die Here het nou begin om te onttrek. Hy is besig om te beweeg van sy mercy seat af. Hy stop by die tempel en nou gaan hy die tempel uit beweeg en hy onttrek hom geheel en al en die oordeel sal kom. En na die drempel beweeg op pad van die tempel uit. Vers 5 sê die volgende. Ek het gehoor die Here sê vir die ander manne, gaan agter hom aan deur die stad en slaan dood. Moenie verskoon nie, moenie jammer kry nie. Verstaan jy vanoggend die heiligheid van die God wat ek en jy dien? Hy bring 'n oordeel. Hy gee nie om wie dit is nie, jong of oud, kind of nie. Hy kom om te oordeel en hy gaan oordeel oor die sonde en die straf gaan uitgedeel word daarvoor.
Hoor wat sê hy in vers 6, hy gee die opdrag aan hierdie 6 manne, hy gee die instruksie. Maak dood en roei uit die ou mense, die jong manne en jong vroue, die kinders en die vrouens, moenie net raak aan die wat die merk het nie. Begin by my heiligdom. Hy sê almal wat nie die merk het nie, maak hulle dood. Almal wat nie 'n afskeid en 'n hartseer het oor die dinge wat verkeerd is en die dinge wat besig is om te gebeur nie, hulle wat net aangegaan het met hulle eie lewe en gemaak het dit is oukei. Hy sê begin om hulle dood te maak. Hy sê maar hulle wat 'n hartseer het en hulle wat 'n afskeid het in die sonde wat besig is om te doen, merk hulle. Merk hulle soos wat hulle gemerk het in die tyd van die eerste Pasga in Egipte, smeer die bloed, merk hulle want die oordeel sal by hulle verbygaan en die oordeel sal die ander tref. En dan verstaan jy hierdie groot God. Hy sê ek maak nie 'n uitsondering nie. In Egipte was dit nie die eerstgebore seuns. Maar julle volhard in dit wat julle verkeerd doen, julle volhard in die sonde wat julle besig is om te doen, nou maak julle dood. Ou mense, jonger mense, kinders, maak hulle al dood. Hulle het toe begin met die ou manne voor die tempel. Die man met die linne kleed, as elkeen gemerk het, net soos in Egipte. En die oordeel en die straf sal by hulle verbygaan. Maar almal wat nie gemerk is, sal die oordeel en die straf ontvang wat hulle doen. Net soos in Egipte en die wat nie gemerk is nie, onder die oordeel gekom. Toe die doodsengel beweeg het en was die bloed aan die deurkusyn, daar het die eerstgeborene gesterf. God het beweeg. En die 6 manne het beweeg en almal wat nie 'n merk gehad het nie, die het hulle begin dood, ongeag wie hulle is. Selfs die tempel sou dit nie vryspeel nie. Die tempel die by 'n plek waar hulle bymekaar gekom het, die plek waar hulle gekom het om offers te bring, sou nie die wraak en die woede van God en die oordeel vryspeel nie. Hierdie afgodsdienaars en lyke sou in die tempel opgestapel word, waardeur die tempel verontreinig sou word. God het ontreinig. Jy sien, volgens die Israeliete, volgens die Joodse geskiedenis van daai tyd mag al onrein, of mag 'n lijk nie iewers te gelê het vir 'n sekere tyd nie. Maar hy sê, los die lyke daar, stapel hulle op, sodat die tempel verontreinig word, want ek is nie meer hier in hierdie tempel nie. Ek onttrek my van my volk af. Kan jy sien wat God vir my en vir jou sê vandag? Hierdie is die tempel van God, verontreinig hom en ek sal onttrek van jou af. Ek sal nie meer by jou wees nie, ek sal jou nie kan beskerm nie, ek sal jou nie kan voorsien vir jou nie, ek sal nie meer guns en genade aan jou kan bewys nie. Sonder God se heerlike teenwoordigheid was die tempel maar net 'n gebou, sonder enige betekenis. Vers 7 sê die volgende. Die Here het vir die manne met die wapens gesê, verontreinig die tempel. Maak die voorhoewe vol lyke, gaan dan verder. Hulle het toe verder gegaan en die mense in die stad begin doodmaak. Terwyl hulle aan die doodmaak was, het ek alleen agtergebly en ek het op my gesig plat geval en geloop. Jesegiel sien dit. Jesegiel wonder, is ek die enigste een wat daar gaan oorbly? Is ek ook die enigste een wat gered gaan word? En hy val voor God neer en hy smeek vir God. Hy sê, Here, gaan nie al wat van Israel oor is uitroei terwyl die troon teen Jerusalem laat losbreek. Hy probeer intree vir die volk. Hy probeer vra, gee hulle nog 'n kans. Hoor wat antwoord God vir hom. Jesegiel was bang oor die woede wat God sou loslaat oor hulle. Vandag is ons nie eers meer bang daaroor nie. Ons is nie bang oor 'n oordeel wat gaan kom nie. Ons lewe maar net voor. En ons gaan maar net voor. Ek wil vir jou sê, God leer vir my en vir jou vandag uit hierdie skrif uit.
En ons moet dit nie net ligtelik maak en dit agterlos en wegstap van dit af nie. Hy tree in vir die volk en hy soek die aangesig van die Here. Hy sê, Here, asseblief, moenie hierdie volk van U uitroei nie. Die Here het hom geantwoord dat sy oordeel voltrek sal word. Hulle sal moet vir alles wat hulle gedoen het. Jy sien, partymal bid ek en jy. En God sê nee. Ek gaan hulle nie jammer kry. Hoeveel keer moet ek hulle nog jammer kry? Hoeveel keer moet ek hulle nog vergewe? Hoeveel keer moet ek nog barmhartigheid aan hulle bewys? Jy sien, en hy antwoord vir hom. Net soos ek en jy kan leer, partymal sê God nee. Hy is regverdig. Hy is heilig. Ek en jy kan nie vir hom voorskryf nie. Maar wanneer hy sê nee, sê hy nee. Hulle sal goed vir wat hulle gedoen het. So ons kyk na Jona en Nehemia, Daniël. Hulle het vir die volk ingetree en hulle by God gesmeek. En God het hulle gelede gehoor. Nineve is gespaar. Van die ander Israeliete is gespaar. Maar God sê, ek het die steek getrek. Nee, die oordeel sal hulle toekom. Ek wil vanoggend vir jou sê, die oordeel gaan jou toekom en diep volhard met die sonde wat jy het en die sonde waarmee jy voortgaan in jou lewe. Vers 9, as ons dan gaan sê die volgende, hy het vir my gesê, die sonde van Israel en Juda is enorm groot. Kyk na ons lewe vandag, kyk na ons samelewing vandag, kyk na wat besig is om te gebeur om ons en in die wêreld. Die sonde is enorm en ons draai 'n blinde oog vir dit. As dit jou nie aanraak nie en dit nie jou hart seermaak en jy besef dit is die hartklop van God nie, sal jy nie gemerk word nie. Wanneer jy dit afskyk en sê dis nie my probleem nie, wil ek vir jou sê jy is besig om 'n oordeel op te bring oor jouself, want jy keer goed dit wat verkeerd is. Hy sê die land is vol moord, die stad vol verdraaiing van die gewig. Hulle dink die Here is nie meer in die land nie, die Here sien nie. Kom my nie uitpraat ten opsigte van ons politiek nie. Maar is dit nie wat gebeur in Suid-Afrika? Ons het soveel ander dinge wat ons voor God plaas, dat God is nie meer nommer 1 in Suid-Afrika nie. En jy kan vanoggend met my stryd. En jy kan vanoggend vir my sê wat jy wil. Want as God nommer 1 nog steeds was en vandag, is hierdie kerk vol elke dag waar ons intree en besig is om te bid. Ons sal nie verskoning sê nie. Ons sal nie sê maar ek kan nie. Ons sal nie sê ek is nie deel van 'n bidder nie. God het jou geroep en hy roep elkeen van ons om 'n biddende mense te wees, om in te tree vir die seer kry wat sy hart seer maak sodat jy gemerk kan word. Maar ons sê dit maak nie saak. Dis okay. Solank ek by myself is, solank ek my eie ding doen, is ek alright. Baie mense dink en sê, die Here sal my sien as ek dit nie doen. Die Here sal my sien as ek nie in my Bybel lees. Die Here sal dit nie hoor as ek so hier en daar vormig as ek vloekwoorde inbring. God weet en hy sien alles raak. Dis wie hy is. Dan sê hy in vers 10, hy antwoord vir Jesegiel, hy sê, daarom sal ek nie verskoon nie. Ek sal nie jammer kry nie. Ek sal wat hulle doen op hulle eie kop laat afkom. Daar gaan 'n tyd wees dat die sonde wat jy doen op jouself gaan afkom en dit gaan jou eie skuld wees en jy gaan niemand kan blameer nie. Nie die persoon wat langs jou sit nie, nie die persoon wat agter jou is of die persoon wat jy sê wat by die versoeking gelei het of wat ook al nie. Dit sal op jouself neerkom. Die man met die linne klere aan en die skrywersakkie in die gordel laat te weet. Ek het gedoen dit wat nie my beveel. Kom ons verstaan vanoggend, wie is die God op wie ek en jy bid? Wie is hierdie God vir wie ek en jy aanroep, wat ons verwag net sy towerstafie sal swaai en alles sal net goed wees, want ek kan maar net bid as ek in nood is. Ek kan maar net bid wanneer ek so voel. Ek kan maar net bid en sy aangesig soek wanneer ek lus voel om te bid. Hierdie is 'n heilige en 'n regverdige God. Hierdie is 'n God van genade en barmhartigheid, maar een of ander tyd stop dit. Want as hy dit toelaat en as hy aanhou daarmee en alles, dan is hy nie heilig nie, want hy keer goed dit wat verkeerd is. Hy is 'n God wat sonde haat.
Hy skryf dit in die Bybel, hy sê, ek haat sonde. Hoe kras is hierdie woord nie? Om te kan haat, weet jy wat beteken dit om iemand te kan haat? Hy sê, ek haat dit, dit is verkeerd in my oë. En jy dink ek is nie bewus daarvan nie. Jy dink ek weet nie wat in jou hart en in jou gedagtes aangaan nie. Ek weet, sê God. God kan dit nooit goedkeur nie. Partymal wanneer ons bid en ons het sonde in ons lewe, kry ons nie antwoord op gebed nie, want God het onttrek. God is nie meer daar nie. Jou kindskap het veroorsaak dat dit onttrek word van jou, want jy het 'n ander gode en jy het ander dinge in jou lewe toegelaat om beheer te vat van jou lewe en om te manifesteer deur jou lewe. En God is tweede. Esegiel 3 en bid vir die volk. Maar verwaarde sonde veroorsaak dat daar alweer sy pasveld vanoggend nie die boodskap ligtelik opneem. Moenie dit afwater en sê, gesien vir my boodskappe, want daar my hart, ek wil nie die boodskap terug. En weet jy wat? Ons besef nie God. Ons is besig om te speel. Ons is besig om iets anders te voor te gee wat dit nie is nie. En ek wil vir jou sê, jy kan nie vir God flous nie. Moenie dat jy kan nie. Mense preek een keer, gered en altyd gered, dis verkeerd. Jy kan nie sê ek is gered en my naam is geskryf in die boek van die lewe en ek gaan maar net voort met my sonde nie. Ek kan slaap met wie ek wil en ek kan by die eegtelike verhouding sê wie ek wil, want weet jy wat, God is 'n barmhartige God en hy sal my sondes vergewe en ek kan maar doen net wat ek wil en ek lus het. Die eie ek kom voor God. Preek moet wakker skrik vanoggend en jy moet dit weet vanoggend. Die eie ek kan nooit voor God kom nie. God is liefdevol. Hy is genadig, hy is barmhartig. Maar hy kan nie teen homself gaan en sonde goedkeur nie. Dit sal gestraf en geoordeel word. Ek kan nie vanoggend vir jou hierdie afwater nie, saamgeskryf in die woord van die Here. Ek kan dit net vir jou duidelik maak. En ek kan net glo dat die Heilige Gees in jou hart sal werk en die oortuiging in jou hart sal doen vanoggend. Mensgemaakte idols wat voorkeur kry hoor God. Onbybelse praktyke wat ons toelaat. Tradisie wat ons bind en ons vashou. Dis alles afgode wat in ons lewens is. En God sien en God weet. Ek moet God behaag, want dis nie hy wat my die ewige lewe kan gee, nie die mens nie. Nie enigeen wat hier sit om my die ewige lewe gee nie. Net God. So wie sal ek behaag? Die mens of God? En vanoggend vir jy sê, hoop om die mens te behaag. Behaag God en doen dit wat reg is in God se naam. En laat toe dat hy jou merk, sodat jy nie die oordeel sal ontvang nie. Sodat dit by jou sal verbygaan. Sonder geen berou of hartseer in jou lewe bring nie, moet jy weet daar is iets so. Miskien het die Gees van God onttrek. Miskien het hy die tempel al verlaat, miskien het hy sy woonplek in jou verlaat, en daar's geen oortuiging deur die Heilige Gees meer van sonde in jou lewe nie. Wat gehoor word, soos wat ons gehoor het vanoggend. God sien alles. Hy verdra nie afgehoorderry nie, maar hy hou sy hand oor die wat hom getrou het. Hy hou sy hand oor die wat hom getrou het. Vir jy moet die woorde verstaan wat ek vir jou sê, hy hou sy hand oor die wat hom getrou het. Wat sê, God is nommer 1 in my lewe. My afhanklikheid, my wysheid, my insig, my kennis kom van God af en nie van 'n mens. En ek sal ophou om te doen dit wat die mens wil hê as gevolg van die eie. En ek sal doen dit wat God wil hê. Gaan terug na Galasiërs 1
Wie wil jy maak? God of die mens? Jy moet 'n keuse maak. En as jy kies die mens, dan wil ek vir jou sê, daar sal 'n oordeel oor jou wees. Kies jy God, sal jy dit verskyn. Moenie 'n verkeerde keuse maak, omdat jy mense wil tevrede stel, en omdat jy mense se goeie boekies wil kom. Mense se goeie boekies stel nie God niks. It's all for Jesus or nothing else. Kom ons maak ons jou. Jesaja het gebid en gevra, Here, wees hulle genadig. God het gesê nee. Die oordeel moet voltrek. Nie alles wat ek net voor bid sal altyd beantwoord word en die guns vir ons gegee word. Partymal het God alreeds die stem getrek. Vader, U is heilig en U is almagtig. U praat hier hierdie woord vanoggend, Vader. U ken my hart. Kom vanoggend vra, Here, moenie dat die woord by ons verbygaan. Moenie dat die woord, Vader, net ligtelik opgevat word en sê, ons het 'n preek gehoor vandag oor sonde. Of ons het 'n preek gehoor, maar dit is nie eintlik van toepassing op my nie. Ek vra, Vader, as die Heilige Gees nog nie onttrek het nie, van haar oortuiging in die harte en in die lewens van die mense vandag sal wees. Wat ons sal vergeet van die eie ek en vergeet van al die afgode wat ons so maklik wil vertoon, waarvoor ons so maklik wil buig, waarvoor ons so maklik eerste in ons lewens wil gee, Vader. En laat ons terugkom, nie net as individuele, maar as 'n gemeente, en sê ons soek die aangesig van God. Ons soek die grootheid van God. Ons soek die wysheid van God. Ons soek die insig van God. Ons soek om die redding van siele, dit wat God se hartklop is van die begin af vir ons, uit te lewe. Dit is nie my verantwoordelikheid of die kerkraad se verantwoordelikheid nie, Vader. Elkeen wat hier sit, het daai verantwoordelikheid. Elkeen het daai opdrag gekry. Elkeen het gehoor, stop jou sonde, want U weet, en U sien, en U is bewus van ons. Ons kan dit nie wegsteek, ons kan nie sê, maar hier in my binnekamer waar het donker is, en hier in my binnekamer waar het alleen is met my foon, en waar met my computer of wat ook al, God is nie hier nie, en Hy sal nie hier. U is al in teenwoordig, U weet alles, U ken alles. Laat ons respek hê vir U, Vader. Dat ons ons eerste liefde weer terugvat en op 'n plek kom waar ons sê alles vir U. En dat U naam geheilig word en U naam opgeloof word. Dat ons sal uitstaan, want ons is gemerk, ons het gekies om God eerste te stel. Ons het gekies om anders te wees. Ons het gekies om anders te lyk. Ons het gekies om anders te praat. Ons het gekies om anders te op te tree. Ons het gekies om God te maak. Vader, in Jesus naam, Vader, wees ons genade. En ek eer U daarvoor. In Jesus naam. Amen.